Daar word al vir 20 jaar geredeneer en besin oor taal in Suid-Afrika en meestal klink meertaligheid na die vriendelikste opsie. Maar die vraag ontstaan oor die praktiese implikasie van 'n meertalige land. Kan dit in die werksplek 'n doel dien? En sodra die tipe gesprekke begin, is daar dadelik die wat bekommerd raak oor identiteit. Nou kom ons hoor wat dink ons paneel vanoggend daaroor. Aan my linkerkant, professor Susan Kutse van Rooi van die Noordwes Universiteit se Val 3 kampus. Sy is direkteur van navorsing by die fakulteit vir geesteswetenskappe. Professor Koos Malan van die Universiteit van Pretoria se regsfakulteit en Dion Maas, joernalis, filmmaker en meningsvormer van die maatskappy Meerkat Media. Welkom aan almal van julle. Susan, ek gaan by jou begin. Meertaligheid klink baie edel, maar is dit prakties uitvoerbaar? As ek 'n vinnige kort salvo kan vuur, meertalige onderrig gebeur natuurlik elke dag. Die Noord-Soto huistaalspreker in Sebokeng gaan na die Soto skool toe. Hy is onmiddellik in 'n meertalige skool. Hy het geen huistaalonderwys nie. So dit vind ek vreemd dat mense dink dis hierdie geweldige saak terwyl dit elke dag gebeur. Meertalige studente kom met al daai tale in hulle kop in die klaskamer in. Al wat ons moet doen is om dit optimaal te benut vir onderrig. Met ander woorde, verstaan is nie 'n taalsaak nie, maar 'n kognitiewe saak. As ek as 'n dosent vir 'n student sê, "Hoe sê 'n mens nou demokrasie in Soto?" Ek hoef nie Soto te verstaan as 'n dosent nie. Die kinders in die klas help mekaar. En vertaal dit vir daardie kind, gee vir my 'n definisie in Soto. Die volgende Soto student vra ek as dosent voor, "Het daai kind nonsens gepraat of het hy nie? Vertaal jy dit nou vir my terug Engels toe?" En ons het begrip gevorm. So meertalige onderwys gebeur spontaan, informeel reeds elke dag. Maar is moedertaalonderrig nie beter nie? In omstandighede waar dit kan. Wat maak ek met die Noord-Soto taalspreker in Sebokeng, wat nie 'n Noord-Soto taalskool naby hom het nie? Daardie kind word gedwing, hy kry geen moedertaalonderrig nie. Hy word gedwing om in 'n Suid-Soto, ek het nou profiele van studente getrek, wat ons vir 'n oogsporingsprojek gedoen het, waar die student vir my sê, my huistaal is Noord-Soto en ek is baie trots daarop en is die taal van my identiteit. Maar my sterkste taal is Suid-Soto en my tweede sterkste taal is Engels. So hoe doen ek moedertaal onderrig vir daardie kind? En wat se implikasies hou dit vir Afrikaans in? Wat ek dit sê, meertaligheid beteken ook dat daar 'n verskeidenheid van instellings kan wees wat meertaligheid moontlik maak. Sodat jy byvoorbeeld Afrikaanse skole kan hê wat onderrig in Afrikaans verskaf en Afrikaanse universiteite kan hê en ook universiteite en skole en dergelike ander instellings wat 'n besondere taal dien en wat 'n besondere taalgemeenskap dien. Meertaligheid behoort nie net gesien te word as 'n enkele instelling waarin al die tale gepraat word. Nie. Trouwens, dit loop dikwels op 'n gebrabbel uit en dit lei dikwels eintlik maar net tot verengelsing. Ek verskil daar en ek dink Afrikaans is in 'n uitnemende posisie in die land. My kinders sit 900 meter van 'n uitstekende staatsskool waar hulle in Afrikaans onderrig word. In die Val 3 hoek is Engelstalige ouers besig om hulle kinders in Afrikaanse laerskole te sit, omdat die Afrikaanse hoërskole van uitnemende kwaliteit in die Val 3 hoek is. Dion, is Afrikaans sprekendes en Afrikaanse ouers behept met hierdie Afrikaanse ding? Heeltemal te veel. Ek dink as ons kyk na ander voorbeelde in Afrika, Engels word altyd as die taal, Engels, Frans of Portugees. Met ander woorde, die ou koloniale tale word gewoonlik gebruik as die oorkoepelende taal, veral in Nigerië, waar as jy kyk na 153 verskillende tale, Engels vir die voertaal is met Pidgin. Ek dink dat ons is 'n bietjie te sensitief oor die konsep van Afrikaans. Ek dink ons het as 'n demokrasie nog nie ver genoeg gevorder dat die kwessie van tale so belangrik moet wees nie. As jy kyk na ander plekke waar die kwessie van moedertaalonderrig belangrik is, in Spanje met die Baske, en in Turkye met die Armeniërs, dan sal jy sien dat daai mense is op 'n baie verder gevorderde vlak as wat ons is. Jy weet, terwyl ons kaalvoet oor die Drakensberge getrek het, het hulle die paleis van Versailles gebou. So ons het nog rukkie om te gaan. En ons eerste prioriteit is om nie om op moedertaalonderwys te fokus nie. Toekoms van 'n taal is afhanklik van sy kommersiële oorlewing. Met ander woorde, die skepping van televisie in daai taal, boeke, musiek ensovoorts, en op daai vlak is Afrikaans baie gesond. Dink jy Afrikaans staan regtig 'n risiko om uit te sterf as dinge aangaan soos Dion sê dit moet? Ek moet sê, Dion se standpunt is met alle respek klaarblyklik verkeerd. Ek kan nie begryp dat hy die koloniale tale
as normatief gebruik om te sê wat ons beleid met betrekking tot taal in Suid-Afrika moet wees. En ek het gedink ons is al bietjie meer transformatief en bietjie meer postkoloniaal as om so te argumenteer. Slim woorde hierso, maar nee, maar jy het slim woorde gebruik terwyl jy Nigerië se verengelsing as 'n voorbeeld gebruik en ek dink in 'n land waar mens toleransie moet hê, verdraagsaamheid moet hê met betrekking tot verskeidenheid, is dit baie na eintlik aan 'n skande om die koloniale tale en kolonialisme se nagevolge as normatief te gebruik vir die taalbeleid wat ons in Suid-Afrika glad nie met jou saam nie, om die dood eenvoudige rede dat as jy kyk na die taal wat daar ingebring word, as jy as 'n kind wil hê wat moet kommunikeer met die res van die wêreld, 'n kind wat ingenieurswese studeer en sekere terminologie moet leer, ok, en daai kind moet inpas by die res van die wêreld. Jy kan nie die hele konsep van kolonialisme wegvat hierso nie. Kolonialisme het gebeur en daai invloed gaan altyd daar wees. Waarom praat ons oor die een of die ander? Waarom kan 'n mens nie beide wees nie? Presies. Ek is 'n Afrikaans sprekende, tweetalige Suid-Afrikaner en dis wat Dion sê. Mm-hmm. Dion sê nie in Nigerië dat hulle besig is om te verengels nie. Inteendeel. Almal bly in. Dit gaan oor tweetaligheid om daardie link te maak die aan jou identiteit. Ek sien geen identiteitsskuiwing in die navorsing wat ek doen nie. Dis interessant. Afrikaanse studente wat sê 200 van hulle wat sê Afrikaans is my huistaal en my sterkste taal. Speel Engels 'n rol in my identiteit? Ja, dit maak my iemand wat in die internasionale wêreld kan kommunikeer. Waarom dit mis ek in die debat oor Afrikaans? Ek dink die Afrikaans is so ideaal geposisioneer. Afrikaans-Engelse tweetalige mense. Ons het die beste van beide wêrelde. Ons kry uitstekende moedertaal onderrig tot op die hoogste vlak. Maar wat van die Engels leer uitstekende Engels? Wat van die ander tale in Suid-Afrika? Want ons is so behept met Afrikaans en is die punt om Engels as 'n brug te gebruik die juister ter wille van versoening nie? Wel, kyk in die eerste plek. Dit is natuurlik so, dat dit nie net 'n keuse is van een of die ander nie. Talle van ons, ek vermoed is dieselfde waarskynlik met jou, het doktorsgrade gedoen in Afrikaans. Maar ons is Engels heelmaal goed magtig. Ek doen die grootste gedeelte van my werk inderdaad in Engels. Dit wil sê, dis nie nodig om te verengels as het ware ten einde een verbindenis met die Engels. Dit is wat jy geïmpliseer. Jy het verengels in eerste gebruik. Dit is correct. Jy het dit klaarblijklik geïmpliseer. Laat ek net dit sê. Dit is klaarblijklik. Dit is nie waar. Net een bietjie stil. Dit is klaarblijklik nie waar. Een van jou studente nie, hoor jy vir my? En jy praat nie met my soos een van jou studente. Jy draai jou wie moet in komstig. Weet jy wat is die taal van geïntegreerde Afrikane? Meertaligheid. Hoeveel van ons kan 'n stukkie Sotho bysit, 'n stukkie Zulu insit? Ayubambosje uit Nigerië het in 1991 gesê, 'n geïntegreerde Afrikaan is 'n meertalige Afrikaan. So, in die omgewing waar ek werk, bemark ons dat mense Sotho byleer. So ons probeer in Afrikaans, Engels en Sotho werk. So as 'n mens Afrikaans as moedertaal vereis, beteken dit jy wil nie geïntegreerd wees nie? Nee, of jy is andersom? Nee, hoegenaamd nie. Inteendeel, as mens goed geanker is in jou moedertaal, is jy juis besonder goed daartoe in staat, soos hy waarskynlik sal beam, om juis ander tale te leer. Maar die Afrika tale betref, sal dit 'n baie goeie ding wees as hulle ook 'n groter verantwoordelikheid as het ware wil aanvaar vir hulle eie tale ten einde die verskynsel wat geweldig oorweldigend is te werk wat jy oral in Afrika kry, naamlik die verskynsel van swart mense wat dood eenvoudig in 'n proses van verengelsing is en hulle identiteit inderdaad agterlaat. Dis nie, maar jy is nou besig om identiteit nou en taal om nasionale party politiek te verkondig hierso. Eerstens, hulle, wie is hulle? En dis eers my eerste punt. My tweede punt is, beskou jy nie Afrikaans as 'n Afrika taal nie? Natuurlik beskou ek Afrikaans nee, maar hoekom sê jy dan, hulle moet hulle Afrika tale meer ernstig opneem en iets daarmee doen? Dat die sprekers van die Afrika tale sal het baie goed wees. Uitsluitend of insluitend Afrikaans? Dit sal baie goed wees as hulle insluitend ook, of uitsluitend? Insluitend in die aard van die saak. Dit is insluitend Afrikaans. Met ander woorde, jy het Afrika tale en Afrikaans en nou is die twee sommer dieselfde ding. Luister, dit was nie jou argument 5 minute terug. Jou logika is heeltemal die mekaar. Dit klink of okay. Jy op my logika is okay, kom ons vraag gou. Susan, is hulle te emosioneel? Is ons te emosioneel? Hulle en ons? Nee, taal is 'n emosionele saak want dit koppel aan identiteit. Maar niks van die data wat ek sien met Sotho-sprekers wys dat hulle besig is om te verengels nie. 70% van die Sotho-sprekers wat ek ondersoek het, is so 500 kinders, se taalrepertoires. Met ander woorde, ek kom nie na hulle toe en sê, hoe lief is jy vir Sotho nie? Ek sê, hoeveel tale kan jy? En dan kyk ek hoe die repertoires lyk. Dis ook hoe ek my navorsing oor Afrikaans doen. Hoeveel tale kan jy? Die Sotho-kinders sê vir my,
Sotho, dis ongelooflik om na hulle identiteitsmerkers te kyk. Hulle sê, Sotho is die taal waarna is my huistaal. Soms is Engels my sterkste taal. 30% van hulle sê dit. Dan is Sotho my tweede sterkste taal. As ek hulle dan vra, jou sterkste taal, hoe sterk koppel dit aan identiteit? As dit Sotho is, dan sê hulle, absoluut, dis my etniese taal. Mm. As ek dit oor Engels vir dieselfde kinders vra, sê hulle, dit speel 'n rol, maar die grafieke lê so. Ek, met ander woorde, Engels is nie besig om hulle, dit word 'n merker van moderniteit, van ekonomiese bemagtiging. Daar is by hulle geen twyfel oor wie hulle is. Hulle is nie, wat wel 'n krisis is. En dis waar weer eens Afrikaans, Engelse, tweetalige mense die wêreld vooruit is. Daar is 'n diglossie in Sotho taalsprekers se profiele. Ja. Met ander woorde, Sotho is die taal van die hart, van die familie. Dis nie die taal van onderwys nie. En wetenskap nie. Of besigheid. Wat ek dit noem, dis baie interessant, dat Afrikaanse bemagtiging het onder andere baie nou saamgehang met die feit dat Afrikaans ook die taal van ekonomiese bemagtiging was. Met ander woorde, jy kon jou professie beoefen in Afrikaans, jy kon jou in die ekonomie bedrywig wees in Afrikaans. Dit maak Afrikaans aantreklik en dit skep 'n loyaliteit vir die sprekers by die taal. Maar dis ook die taal van die onderdrukker. Absoluut so. Nee, wag. Absoluut so ongelukkig, maar dit is iets wat ons juist moet afskud. Want ek dink ons het reeds baie ver gevorder om dit te doen. Ek het verlede week 'n konferensie bygewoon oor die Afrika tale op uitnodiging om te kyk hoe kan Afrikaans sprekendes mense soos ek wat ernstig voel oor Afrikaans en sprekers van die ander Afrika tale as dit ware 'n sinergie bewerkstellig om al die tale saam te beskerm en te bevorder. Ek het gou 'n vraag daaroor spesifiek. Solidariteit het 400 miljoen rand ingesamel ter daarstelling van 'n alternatiewe Afrikaanse onderwys stelsel, as te ware, in praktiese terme. Ja, ja. Is die punt daarvan om daai klomp geld in te samel om net Afrikaanse instellings te bou, of is die punt dan nie juis om instellings daar te stel wat op akademiese vlak soveel as moontlik 'n verskeidenheid Suid-Afrikaners saam te bring en 'n spasie vir almal van hulle te skep nie? Of is dit juis die punt met hierdie meertaligheidsdebat, dat dit nie noodwendig moontlik is nie? Ja, kom ons kyk net wat gebeur. In die aard van die saak is dit Afrikaanse mense wat die bydraers was tot hierdie fonds van 400 miljoen rand. Dit gebeur ten agtergrond van die feit dat jy 'n transformasiebeleid het wat baie sterk gemik is as dit ware teen Afrikaans en ook teen die ander Afrika tale. Die punt is derhalwe dat daardie geld word in die eerste plek aangewend vir Afrikaans, vir Afrikaanse instellings. Ten einde Afrikaans te bemagtig, 'n gemeenskap aanvaar verantwoordelikheid van homself, vir homself. As hy 'n volwasse gemeenskap is, dan kyk hy nie net tot die regering nie. Dis nie selfsugtig nie. Dis dood eenvoudig om jou eie vermoë aan te wend in belang van jouself. Okay, as jy vir my sê jy vat my geld om vir jou te sorg, is dit uit die aard van die saak onbillik. Ek dink die blote feit dat vier wit mense om 'n tafel sit en praat oor die toekoms van Afrikaans en Afrikaans is 'n moedertaal onderwys is al klare probleem met die gesprek. Ek dink dat die meeste mense wat noord van die Vaalrivier bly is 'n geneigtheid om aan Afrikaans as hierdie wit Christelike ding te dink. Terwyl die meeste Afrikaanssprekendes in Suid-Afrika wat dit as 'n eerste taal gebruik nie wit is nie en dat 'n groot deel van hulle ook moslems is. En dit is een van die goed wat mense so solidariteit partymal vergeet in hulle hele aanslag vir die behoud van Afrikaans. Want in baie gevalle is die behoud van Afrikaans word is 'n skerm vir 'n latente rasisme om sekere ideologieë na vore te druk. Stem jy saam met hierdie latente rasisme? Daar's 'n diskurs, kom ek sê so, Afrikaans het vandat hy begin ontstaan, sterf hy reeds. Dis die enigste taal in die wêreld waar ons dit hierdie diskurs optel. Vandat hy geskep is, is daar kommer dat hy sterf. Vir sy hele lewe lank. So waaroor gaan die diskurs regtig? Taal is die platform waarop dit uitspeel. Maar dit gaan oor ander vested interests, oor ander belange. En wat dit is, is ek nie by magtig om alles uit te klaar vir julle nie. Daar's 'n hele klomp dinge wat ek dink 'n rol speel. Ek dink verlies aan mag speel 'n rol. En ek dink ons moet 'n oordentlike analise daarvan gaan maak. Maar dis wêreldwyd bekend dat die taal 'n skoon plek is om hierdie ander gevegte uit te veg. So, oor Afrikaans wil ek net nog 'n ding sê, behalwe dat hierdie Afrikaanse kinders in die ongelooflikste posisie in die wêreld is. Huistaalonderrig, kwaliteit onderrig. Dion, daar dink ek, gaan hulle universiteit 'n baie interessante klomp mense trek. Want dat mense gaan na kwaliteit onderrig toe. En dis wat in die Val 3 ook aan die gebeur is. Net wat solidariteit betref. Ouers kies 'n goeie skool. Wat my verstom is, 20 jaar na 1994, is Afrikaans deel van die repertoires van meertalige Sotho en Zulu mense vir 'n derde
vir 'n derde van hulle repertoires gebruik hulle Afrikaans. Ek is nou besig met analises daaroor. Waarom kan daardie kinders nie ook dus na die universiteit toe sou hulle sou kon gaan volgens my hulle het Afrikaans in hulle repertoire en hulle sou dit kon opskerp as wetenskap kan hulle gaan kan hulle dit bekostig wat treffend is met betrekking tot die solidariteit en die solidariteit beweging is dat daar net soveel aandag gegee is aan die belange aandag gegee word aan die belange van breinmense een van die mees prominente sake wat die afgelope tyd deur solidariteit gevoer is juist ten behoeve van 'n aantal breinmense in die Weskaap die universiteit wat gevestig gaan word en hopelik suksesvol gaan wees is die universiteit vir Afrikaans sprekendes in die eerste plek. Dit is nie noord van die Vaal of suid van die Vaal nie, dit is vir Afrikaans sprekendes insluitend. OK, ten slotte? Inklusief. Dion? Wel, ek dink dat die vlammetjie wat jy hier so sien brand het, wys van 'n passie en dit wys ook van verskillende idees wat gaan rondvloei en jy weet die Afrikaner was opgemaak van al die dwarstrekker gene want almal van hulle het met iemand beklei oor godsdienst of politiek in die land waar hulle oorspronklik vandaan gekom het en ek dink dis deel van wat ons uniek maak en ek hou daarvan dat ek nie soos die Engelse oor alles saamstem nie en dis vir my baie nice en ek dink soos dit vorentoe gaan gaan die ding verder fragmenteer jy gaan jou global citizens kry onder die Afrikaner en jy gaan jou traditionaliste kry en hulle gaan almal dieselfde taal praat maar hulle gaan nie noodwendig dieselfde ideologie deel nie En een van die probleme in hierdie stadium is dat almal dink dat die Afrikaner is een groot groep mense en hulle was nog nooit nie. Ek stem met jou saam en al waarvoor ek pleit is, Afrikaans-Engelse tweetaligheid is uniek in die wêreld. Afrikaans het in die teenwoordigheid van Engels ontwikkel van sy ontstaan. Ons is bemagtig om in twee tale op enige vlak in die wêreld te kan werk. Waarom is dit nie deel van die gesprek oor Afrikaans nie? Ek dink ten slotte is my gevolgtrekking, as ek die Engelse stelling kan gebruik, dat dit nie 'n zero-sum game is nie. Dat mense nie Afrikaans praat ten koste van ander tale. Dit is tegelijkertijd Afrikaners en Afrikaans sprekendes, Suid-Afrikaners en globale burgers. En op daai noot gaan ek vir al ons gaste baie dankie sê vir julle bydraes vanoggend, professor Susan Kutse van Rooi, professor Koos Malan en Dion Maas.